Ons het groot geword met 'n bepaalde prentjie van hoe die toekoms moet lyk. Die samelewing het ons allemaal in boksies geplaas oor hoe ons hierdie lewenspad van ons moet stap. 'N Pad wat mooi uitgelee is. Die normale pad van klaarmaak met skool, ontmoet die liefde van jou lewe, trou, begin met 'n gesin, dan natuurlik met 'n aftreehuisie by die see, trop pragtige perfekte kleinkinders. Ek het toe gaan leer. Ek is toe getroud, het 3 kinders, maar die pad wat ek gestap het tot hier was nie naastenby hoe ek gevisualiseer het dit gaan wees nie. In my jonger dae was ek altyd so bang om uit daai boksie uit te klim. Ek was altyd so bang ek stel iemand teleur. Maar dan gebeur die lewe. Die lewe met sy storm, sy seer, sy hartseer, wat jou uit daai boksie uitgooi. En jy besef, daar's nie 'n resep nie. Daar's eintlik glad nie 'n stap vir stap plan hoe om hierdie lewenspad van jou te stap nie. Dan breek 'n groot verjaarsdag aan. Jou 21ste, jou 30ste, 40ste, 50ste, 80ste. En jy kyk terug op 'n onvolmaakte pad met soveel kronkels, soveel slaggate. En ons bevraagteken soveel besluite wat ons geneem het. As ek maar net dit, of as ek het maar net so gedoen het, as ek maar net ander besluit geneem het. En so worstel ons voort. Leenie syndroom is vir baie vrouens, my ouderdom, 'n realiteit. Maar verseker is van ons, is daar nog 'n laatlam in die huis, daar's 'n hoërskoolkind en 'n student. Jou rol as vredemaker word tot op die uiterste beproef. Dan is daar nog die van ons wat werk aan 'n loopbaan. Ons moet seker maak ons pensioen is nog in orde, genoeg geld vir die laatlam om te gaan studeer. Oudag kom al hoe vinniger nader, voel dit. 'N Warrelwindroete. En hiermee saam met onsself nog meer selfverwyd. Spandeer ek genoeg tyd? Ek het alweer vergeet dat ek die tannemeis moes wees. Ek het te laat by die hokkiewedstryd uitgekom en ek het vergeet my oudste kind moes my kar leen. Jy skielik ook intens bewus van die verganklikheid van die mens. Eendag is 'n geliefde nog daar, en die volgende dag nie. Die storie van Moses kom by my op. Ek wil hê jy moet jouself indink in Moses se mamma se skoene. Hier was 'n vrou wat absoluut geen ander keuse gehad het as om daai pap kleine baba van haar in 'n gevlegde mandjie te plaas, en toe moes sy die ondenkbare doen. Sy plaas die mandjie in die rivier en stoot daai baba in die water in. Die mandjie kon omslaan. Moontlik was daar krokodille, stroomversnellings, goggas, muskiete. Ek kan maar net dink hoe sy totaal en al oorgegee het en net gesê het, Here, dit is nou uit my hande uit. En ek plaas my kind in u hande. Ek kan niks verder doen nie. Sy volkome oorgegee. Ek wil jou vandag uitnooi om stil te raak in hierdie warre wind van 'n lewe waarin ons is. En elke bietjie selfverwyd, elke hartseer oor die verlede, elke ding wat jy so graag wou verander, in jou Moses mandjie te plaas. En die oomblik wat jy dit doen, te visualiseer hoe jy soos Moses se mamma, daai mandjie vol seer, vol selfverwyd, in die water instoot en net totaal en al oorgee. Ja, my lewenspad tot op hede was glad nie soos ek gedink het dit gaan wees nie. Maar as ek terugkyk, sien ek hoe elke stukkie van die legkaart in mekaar geval het en in mekaar inpas. Is ons pad vorentoe gewaarborg om hobbelvry en kronkelvry te wees? Nee. Is ons gevry waar van seer, van verlies? Glad nie. Geensins.
Maar waarvan ek oortuig is, is dat God vir ons elke dag een mandjie van genade uithou, waarin ons al ons foute, al ons seer, ons onsekerheid, ons hartseer kan plaas. Net dan kan ons elke fase, elke verjaarsdag, elke grysaar ten volle omhels. Want God is een beheer en hy hou elke dag vir jou een Moses mandjie uit.